De genade, die gemeente waar jy kan kom soos jy is, sodat God jou kan ontmoet waar jy is. Saam stap ons op jou journey van genade. Die Here wil by elke fasette van ons lewens betrokke wees. Maar dit vat van ons geloof en oorgawe om hom daarin te nooi en hom te vertrou. Ons gaan na die bediening, gaan ons nagmaal gebruik en dan gaan ons vir nood en siektes bid. Volgende wil ons vir die Here dankie sê vir Dan wat hy hier 'n baie groot operasie deurgedra het Vrydag. Ons gaan intree vir Dietlof. 'n Seun van ons ouderlinge, Dietlof het 'n gewas op sy brein. Ons weet nog nie of dit kwaadartig is of nie. Die grootste uitdaging op hierdie stadium is om om 'n teater te kry. En en ons vertrou die Here vir 'n deurbraak dat hy in Dietlof se liggaam iets sal doen en dat Daardinge sal begin gebeur. Daar alles is op waglyste en ons Vrydag by hom gewees, die spanning in sy liggaam. Ons besig om hom te vang. So kom ons tree vir die klof in vir innerlike sterkte. Dan is Bram vanoggend saam met ons. Ons sê twee weke gelede Martie hierdie dood verloor. En môre wil ons harte as gemeente na hom toe uitgaan. Um, ons weet waar Martie is. Ons weet dat die Here troos Maar ons as gemeente moet vir hulle verantwoordelikheid vat en hulle dra. Bram, Tinus, Marina, Oupa. Ons is lief vir julle en ons gaan julle dra. Ons gaan die hele pad saam met julle loop. Dankie dat julle saam met ons hier is. En dat ons die voorreg het om saam met julle te kan loop. So ons vra julle ons gemeente om saam met ons te bly bid. Deur nou vir Bram, vir Ditlof, vir Dan. Kom ons vertrou God sy grootheid vanmôre. Kom ons bid. As ons sing Jesus Messia, you the Lord of all. Is dit vir ons as mens soms so uitdagend om net te sê U is die Here van alles? En ons kan U vertrou met alles. Ons kan U vertrou om vir hierdie gesind troos, versterking te bring en by hulle te wees en, en in rigting aan te dui en en net comfort te bring. Dankie vir Dan wat u deurre operasie gedra het. Ons ons eer u Here. Ons ons dankie dat u die, die God van wonderse is en van môre kom ons as 'n gemeente en ons bid vir een van ons ouderlinge vir Dietlof. En ons bid dat hy hom sal aanraak in sy liggaam. Daai gewas gaan nie kwaad aardig wees. En ons ons roep dit in die naam van Jesus. Ons roep 'n teater oomblik om daai ding te verwyder in die naam van Jesus. En ons bid vir Dietlof in Christus af vir vir vrede wat alle verstand te bowe Ons weet jy's ander met nood en ons ons bid nou vir 'n vir 'n ingryping van Eenhart in lewens. Want U wil by elke fasette van ons lewens betrokke wees. En ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Baie dank Vanoggend is ons tema die fees vir die ongenooïdes. En hoe meer ek die pad geny en hoe meer ek self deur moeilike tye in my lewe gaan en hoe meer ek oor geregtigheid praat, ek het die vorige oom by Aksderre kampe daaroor te praat, hoe meer besef ek ons glo verkeerd. Ons prentjie en ons persepsie oor God en oor oor sy kerk en oor wat hy in sy koninkryk wil doen is so verkeerd en dis waarom ons so baie van God se nabyheid en sy intimiteit in ons lewens misloop. Jy sien ons het hierdie prentjie wat Oudtestamenties is is dat ons tempel toe moet gaan. Jy weet ons in die ou dae het ons van die kerk gepraat as die huis van die Here, wat dit nie is nie. Dit is 'n saal, dis 'n gebou, dis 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 'n tent. Dis is ek en jy se tempel. Dit het ons nou al geleer by Daikrasha. Maar wanneer ons aan die aan die aan die tempel dink, dan dan toets hierdie prentjie. Nou is ons by God en hier's heilige oomblike en dan as ons tempel dink, as ons dink aan tempel, dan sit hierdie eksklusiwiteit. Jy weet, God is heilig. Dis amper heiligdom. En ons weet God is heilig, maar heiligdom bring skeiding. Dan as ons aan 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 die tafel van die ongenooïdes dink, as ons dink aan 'n tafel, dan dink ons onmiddellik aan familie. Dan dink ons aan ons is saam, ons is saam om te geniet. Dit is altyd vir my, ek weet nie by julle nie, ek is lief vir kook, maar vir my is saam wees om 'n tafel. As ek vriende nooi, wil ek eet, jy weet. Ek ek lyk like so want ek eet so. As jy dink aan tempel, dan dink jy aan 'n hiërargie want net die hoë priester kon in die tempel ingaan. Maar wanneer jy aan tafel dink, dan dink jy aan almal is ingesluit, almal kan deel wees van dit wat God gee. As jy aan tempel dink, dan dink jy aan gesag wat na jou toevinger al wys en vir jou sê jy maak dit nie jy's nie waardig om in die heiligdom in te gaan nie. Maar as jy aan tafel dink, dan dink jy aan familie. Dis die plek waar ons bymekaar kom, dis die plek van vrede. Dis waar ons saam opgevoed word. As jy dink aan tempel, dan dink jy aan waarheid. As jy dink aan tempel, dan dink jy aan die hoë priesters wat spesiale klere moes aantrek. Jy weet hulle moes hulle self reinig om in die tempel in te gaan. Baie mense het ver oggend nie kerk toe gekom nie want hulle voel nie waardig nie want jy weet daar het nou hierdie week iets in hulle lewe dalk gebeur en, en nou, nou nou moet ons eers weer dinge regkry. Jy weet ons moet nou eers weer opgradeer om op God se standaard te kom. Terwyl jy aan tafel dink, terwyl jy aan familie dink, dan dink jy aan dis net ontspanne wees. Dis oukei okay, soos jy is. As jy dink aan tempel dan dink jy aan tydelik want die tempel is afgebreek. Tempel vergaan. Maar as jy aan tafel dink saam met God, dan dink jy aan hierse fees. Ons kan altyd by hom wees. Môre wil ek so 'n paar beelde daaroor met jou deel want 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 wanneer ons dink aan aan tempel dan dink ons aan 'n drie eenheid wat ver en abstrakt is maar wanneer ons dink aan tafel dan dink ons aan God se vaderhart wat ons vanmore trek om om deel van sy tafel te wees en ek het by die leierskapgroep genoem dat ek wil meer maak van nagmaal en en vanmore wil ek spesifiek dan rondom dit met u deel want ek dink ons mis omdat ons net die tafel van die Here verstaan vir wat dit is nie Matteus 22 Jesus het vir hulle 'n ander voorbeeld vertel. Hy het hulle 'n storie vertel om te sê hoe God se koningsheerskappy werk. Hy het hulle 'n storie vertel om te verduidelik hoe God by die tafel werk en nie by die tempel werk nie. En so het hy by voorbeeld gesê God se koningsheerskappy is soos 'n koning wat 'n groot bruilofsfees vir sy seun voorberei het. Hy sê jy moet nou verstaan Sy koningsheerskappy, die manier wat hy regeer, die manier wat hy werk. Dis hoe dis koningsheerskappy, as jy kyk daarmee. Koningsheerskappy sê, dis hoe dit hier werk. Dis die reëls. Hy sê binne in sy koningsheerskappy het hy 'n fees gereël vir sy seun. Hy sê toe die fees gereed was, het hy sy slawe uitgestuur om die gaste te laat weet dat dit tyd was om in te kom, maar hulle wou nie kom nie. Die sienie probleem is as ons nie verstaan waarheen ons genooi word nie, dan sou ons onseker raas ons dink kom na die tafel toe. Vir baie jare het ouens half condemnation oorhou gepreek as jy oor nagmaal praat. Dan sê hulle vir jou, dan haal hulle die stuk buite konteks aan. Pasop dat jy nie 'n oordeel oor jou self bring nie. Ek het by gemeente gestaan waar party mense dan dan staan ek as pastoor en wil ek ween want ek weet dis wat hulle geleer was en dan dan laat hulle so ewe heilig omdat daar iets in hulle lewe verkeerd is of dan jy weet ek's nou bang God oordeel my dan laat hulle die brood by hulle verbygaan. Jy het nie 'n opsie nie. Jy's of deel van die fees of jy's nie deel van die fees nie. God nooi jou om deel te hê aan die tafel. Amen. Dis hoe kom ek die kerkwêreld nie verstaan wat mense onder sensuur plaas en die eerste ding wanneer hulle mense onder sensuur plaas en sê jy mag nie deel hê aan die tafel nie hoe kan ek jou deel van sy liggaam ontneem Dis jy se tafel wat sê kom Jy moet deel wil wees van die fees So baie mense soek 'n rede om om half buite te staan onbewustelik is daar iets in jou hart en in jou lewe wat jou aan mekaar dryf amper om om te dink miskien kan ek myself diskwalifiseer hiermee of miskien kwalifiseer dit my daar maar jy moet wil deel wees van hierdie fees jy moet al sê man hierdie is my pa se tafel ek wil jou challenge om my dogters van my tafel af weg te hou as ek vir hulle lekker kos gekook het ek dink daai twee shotty sal kan cheeky raak jy weet dis hulle tafel hoekom dis hulle pa se tafel en hulle weet hulle is welkom daar En daarop het hy weer toe die ouens nie wil kom nie, daarop het hy weer ander slawe gestuur met die opdrag: "Sê vir die gaste, my feesmaal staan gereed. My beeste en vetgemaakte vee is klaar geslag, alles is reg om te begin. Hoor hierdie uitroep: Kom na die bruilof." Die tafel is gedek vir my en vir jou in ons journey met God, is die tafel gedek. Dier Genade, daar is 'n tafel gedek sodat ek en jy in sy presence kan wees sodat ek en jy kan ontvang. Ons mag hom vra, ons pla hom nie, ons kan met vrymoedigheid na hom toe gaan. En vir party van ons dink ons hierdie hele ding om die Here te dien is hierdie enorme, enorme effort. Is harde werk vir party mense. Terwyl dit 'n fees is. En mag God ons help om vanmôre die persepsie van van fees in ons harte te kry en hy gaan jou dalk skok met 'n teksvers of 2 jy gaan nie glo dat dit ook dalk in die Bybel vir jou gestaan het nie. Wanneer hy praat van die vet maak vee, wanneer jy vee vet gemaak het, was dit vir 'n spesiale geleentheid vir iemand wat eksklusief vir jou genooi was, vir iemand wat vir jou kosbaar is. So hy het vir ons die beste voorberei. Ek wil jou vanmôre vra glo jy werklik dat God vir jou die beste voorberei? Jy sien wat ons doen is, wat ons doen is. Ons kyk na die lewe om ons en ons laat die lewe om ons bepaal hoe ons oor God dink. En nou gebeur daar 'n klomp rowwe goed want ons leef in 'n stikkende wêreld. Ons het dit al vir u geleer. Ons leef in 'n wêreld waar die vyand te rol speel. Ons het dit al vir jou geleer. En dan meet jy uit dit uit en dan uit dit uit meet jy God se hart terwyl hy sê nee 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 nee. Ek het vir jou 'n fees voorberei. Ek het vir jou 'n spesiale geleentheid. Hoor hierdie tragiese vers. Die genooides het egter net hulle skouers opgetrek en elders heen gegaan. Die een na sy boerdery en die ander na sy besigheid. Weet wat? Ons is te besig met ons eie lewe. Ons snap nie die koninkryk en hoe God se koninkryk werk nie, want sy woord leer, soek eers my koninkryk, my manier van doen, my manier van dink, dan gaan nie goed bykom. Ons het besluit ons sal dit goed kry, ons sal dit uitwerk, ons sal dit bymekaar maak. En elke keer wanneer ek vir myself 'n ding wil bewerk, betaal ek 'n prys daarvoor. Maar as God daarin is, dan daar sal blessing kom. Amen. Ons is besig met ons eie stof. Hierdie week terwyl ek in Port Elizabeth was, het ek, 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 ek oor en oor in my kop gemaal want ek sukkel met my eie goed. My eie brein sukkel op hierdie stadium met 'n klomp goed. Dan bly ek maal en se besef ek ek moet minder word en hy moet meer word. Ons is besig met ons eie goed. Ons is besig met ons eie sonde. Ons is ons is te besig met ons eie en ander se gebrokenheid. Ons mis dat die Here vir ons 'n tafel voorberei het om te geniet. Ek wil jou vanmôre vra om vir jouself die vraag te antwoord. Is dit vir jou 'n fees of is dit vir jou moeilik? Hoeveel efforts sit jy in om deel te hê aan hierdie fees? Want weet jy wat, jy moet aan die tafel sit om die nourishment van die fees te kan geniet betouers praat oor die fees. Ja, dis wonderlik, maar hulle wil nie kerk toe gaan nie. Die ander ouens praat daaroor, maar hulle wil nie deel wees daarvan nie. Die ander praat daaroor, maar hulle wil nie in die momentum kom van om saam te loop en deel te aan die fees nie. Hoor hierdie woorde: Die genooides het egter hulle skouers opgetrek. Ons spreek altyd vir die ouens wat hier is en dan eintlik vir die ouens wat ons wil sê wat nie is nie. Maar dit is tragies dat iemand vir môre dalk nie is nie oor hulle koue kry tragies dat mense nie hiernatoe wil kom nie want dit is in 'n skoolsaal. Baie mis uit, dit gaan nie oor my nie, dit gaan oor God wat 'n tafel dek. En hy wil nourishment aan jou toe deur gij wil voeding na jou toe deur gee sodat jy kan lewe en oorvloed belee. Ja, sy vra: "Hoe moet ek lyk like om aan die tafel te kan sit?" Want ons prentjie in die kerk was so gewees dat jy moet op 'n sekere manier lyk. Like. Ek was in 1996 in 'n gemeente gewees waar tydens nagmaal moes jy 'n baadjie aan hê. Jy moes ten minste eintlik 'n pak klere aan. Jy onthou julle dit. Dit was sulke goed gewees. Jy jy's deur die week loop jy in jou jeans en T-shirts, maar op 'n op 'n nagmaal Sondag, op 'n het jy 'n swart pak aan. Ouns rock somer. Ek ek wil 'n een video eendag keer van voor af neem as ons nagmaal bedien. Ons sal sit en smile. Die oomblik as ons nagmaal toe stap dan kry ons hierdie gesig aan ons, jy weet. Hierdie is 'n fees. Hierdie ons moet iets anders in ons denke kry oor nagmaal. Nagmaal is so heilig dat by baie kerkë mag jy nie aan die brood vat nie. Baie kerkë mag jy nie aan die aan die wyn vat nie, jy weet. Baie kerk is dit so. Ek was in 'n kerk geweest waar hulle vir my gesê het, onthou daai tyd pastoor van 'n kerk geweest Ongelukkig mag jy nie deel hê van die nagmaal nie want jy's nie deel van ons gemeente nie. Ons mis die punt. Hierdie is 'n tafel wat jou nooi. So hoe moet jy lyk? Like? Nou moet jy verstaan. Jesus kom en hy hy gebruik hierdie beeld. Hy sê ek wil 'n fees hou. Ek wil vir julle 'n partytjie vir jou hou. Nou hoe moet jy lyk like om deel van sy feeste kan wees? Jou jy, jou prentjie moenie wees ek moet op nie, maar jou prentjie moet wees ek moet connect. Snap julle wat ek sê? Want hoe moet ek gelyk like kom deel te wees van die fees? Hier kom Jesus en hy nooi sy disippels om saam met hom te loop. Wie kies om saam met hom te loop? Een van die eerstes wat hy gekies het is Matteus wat 'n tollenaar was. Nou ek het al in die gemeente dit verduidelik, maar ek gaan vanmôre dit vir jou weer verduidelik. Daar was 'n hiërargie in Israel. In Israel was die ouens wat na die tempel toe kon gaan, die ouens wat na God toe kon gaan, die ouens wat in die heiligdom van God toe kon inbeweeg, was die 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 room van die godsdiens geweest. Dit was die hoëpriester. Hy kon eenmal 'n een jaar in die teenwoordigheid van God staan. Daaronder was daar 'n stam, 'n groep mense geweest, die Lewiete. As jy in daai familie gebore is, is jy in die regte familie ingebore en dan kon jy tempeldiens doen. So julle ouens wat die setup doen, julle is die Lewiete, julle is okay. Die res van julle, julle gaan moet werk om daarbey want hy's hy's die leviete en hulle kan tempeldiens doen. Hulle mag werk in die tempel. Maar as jy in die stam van Juda of enige ander stam gebore is, mag jy nie diens doen in die tempel nie. Jy moet 'n leviet wees om in die tempeldienste te doen. Dan kry jy Israel, die besnede volk van van God en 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 hulle vrouens en, en hulle kinders. Hulle mag tempel toe kom en hulle mag deur 'n priester werk en hulle mag deur hulle dinge doen. So kan jy by die tempel daarom uitkom dan kry jy die sondaars hulle mag tempel toe kom hulle moet offers bring hulle moet groot offers bring om in God se tempel te kan ingaan en en hulle moet daarom wys dat hulle skuldig is en hulle moet jy weet hulle moet rou en hulle moet klere aantrek om te wys dat hulle gebroke en stikkend is hulle mag inkom en in daai rangorde dan kry jy hoor nou hier die hoerkinders van die priesters, buite egtelike kinders. Hulle was koel, cool, hulle mag tempel toe gekom het. Hulle was deel van God se volk geweest. En aan heel onder, heel onder kry jy die tollenaars. Dis Jode wat vir die Romeine begin werk het en geld geëf het op die Jode. En hulle was mense op wie jy gespoeg het. Dit was een van die eerste disippels wat Jesus geken. Jy sien Jesus kom, deurdat hy 'n keuse maak wie aan sy tafel gaan sit, wie gaan saam met hom eet. Kom hy en hy en hy en en, en hy kies mense wat gebreek is, wat stikkend is. En wanneer hy kies, sê hy dis hoe my nuwe tafel gaan lyk like, want van daarof begin jy te lees en ons gaan dit vanmôre lees. Jesus hou gereelde party. Ek hou van Jesus. Maar jy moet eerlik met jouself wees. Jy moet eerlik wees oor jou toestand. Dis al wat belangrik is vir môre. Vir môre is nie wat mense van jou dink nie. Vir môre is dit wat jy eerlik in jou hart weet oor wie jy is en waar jy is. En die belangrikste ding wat in jou hart vir môre moet wees, mag jy deel aan die tafel van die Here is. Jy moet weet dat jy afhanklik van God hiervoor is. Want sien as ek myself regkry, dan werk ek myself op. O, Sondag is nagmaal en sodat ek gou my lewe hê. Ek het nou die dag baie ding ingestap. Dit was 'n grap. Maar toe ek instap, toe sê hulle: "Hoerie, kom ons steek gou-gou alles weg hierdie pastoor." Dis baie keer wat ons wil doen rondom nagmaal, want dis nou mos nagmaal vir môre. So nou moet ek kies gou, daarom net 'n paar goed in my lewe uitsort of 'n paar goed van my foon af kry of 'n paar gesprekke verander. Ek mag nie vanoggend 'n grappie vertel nie. Dis wat ons doen. En onberus. Nee, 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 dis nie hoe dit werk nie. As jy die tafel van die Here begin verstaan, verstaan jy ek is onvoorwaardelik 100% van hom afhanklik om aan hierdie tafel te kan kom sit. Maak dit sin? Luister ouet ged. Weer in Matteus, wat sê Jesus in Matteus 5:10? Hy sê gelukkig is die mens wat weet hoe nodig hulle God het, want hulle het deel aan sy koninkryk. Onthou as hy het gesê dis koninkryk reëls. Wanneer mag jy deel wees van die koninkryk? As jy weet dat jy God ontsettend nodig het. Vmôre het daan nie God nodig. Elke dag van my lewe het ek het ek so nodig om om op hom te fokus en en ek moet oop wees dat hy in my lewe kan inpraat en hier's die belangrike ding van die tafel want die tafel is 'n plek waar ons eerlik met mekaar kan wees. Ons gesin het altyd met my dogters en ek vir hulle gesê kom ons praat vandag oor wat is hoog, wat is laag, wat is goed, sleg en ons kon met mekaar eerlik om die tafel wees. Tafel is plek vir waarheid en vir genade. Daar's nie plek vir pretensie. Jy sien baie van ons gee voor, baie van ons sal sê, kom ons kry die skou reg om by God uit te kom. Nee, dis glad nie. Ons moet vermoor verstaan, die tafel van die Here is 'n plek van genade, maar wanneer ons by genade kom, is daar waarheid en genade. Daai waarheid moet jou nie afskrik nie, daai waarheid moet jou lok en vir jou sê want hierdie is die plek van heelword, om saam met God te fees, om saam met God een te wees, is die plek van heelword. Johannes 1:17 sê, want die wet is deur Moses gegee, maar genade en waarheid het deur Jesus Christus gekom. Hier is die eerste partie waarna Jesus gegaan het. Matteus 9. Matteus die tollenaar Jesus het hom uit die boom uit geroep en vir hom gesê Matteus volg my en vanaand gaan ek na jou huis toe kom en ek gaan saam met jou partytjie hou. Ek weet, religieuse mense kry hartaanval as ek hierdie goed sal preek, maar dis wat in die Bybel staan, so ek gaan nie verskoning vra daarvoor nie. As julle oké okay daarmee. Matteus het 'n groot ete aangebied. En werklik waar baie van sy medetollenaars en ander berugte sondaars het gekom en die tafel met Jesus en sy disippels gedeel. Ja, ek ek weet nie of hierdie vers iets aan julle dit nie, maar dit dit, dit raak aan my hart. Dit is so amazing. Jesus kies om na hulle toe te gaan. Wat het die kerk vir ons verjare geleer? Jy moenie met hierdie mense meng nie. Party ons bid dat hulle net ander werke kan kry om, om net saam met gelowiges te werk, terwyl ons moet met die sondaars en die tollenaars om 'n tafel sit. Toe die Fariseërs dit agterkom, vra hulle vir Jesus se dissipels: "Hoe kan julle leermeester met sulke immorele karakters saam eet?" Judgment. Toe Jesus dit hoor, sê hy: "Gesonde mense het die dokter nie nodig nie. Die sieke wel." Gaan leer wat dit beteken as die Skrifwoord sê deernis is vir my belangriker as offerande. Kom ons bring daai versie, daai gedeelte deernis is vir my belangriker as offerandes. Binne in die konteks, in binne in die konteks is dit fariseërs wat mense judge, wat sê daar's sekere mense wat nie aan die tafel saam met Jesus mag sit nie. Daar's mense wat sê, weet jy wat, daar's 'n klomp mense wat sonde gedoen het en hulle gaan nie goed nie. En Jesus kom en hy sê, "Wag, ek wil jou 'n begrip oor my koninkryk leer. Ek wil jou 'n begrip leer oor hoe dit werk. Hier is dit waaroor dit vir my gaan. Dit gaan vir my oor passion vir mense. En nie al jou offers wat jy in die tempel bring nie. Vra gesit jy 'n passion vir mense. Jy sien vir 'n party van ons is dit religion om kerk toe te kom. Dis wat ons godsens is. Ons godsens is, is ek dien die Here, ons gaan kerk toe. Ek praat met 'n vriend van my, dan vertel hy vir my sy van sy familie het het gebedsgroepe gehad, maar sy kon nie met haar eie kinders oor die weg kom nie. Jesus sê jou hart maak nie vir my sin nie. Maak dit vir hulle vanmôre. Dit gaan oor deernis, dit gaan oor compassion vir mense, dit gaan nie oor religion en die offergawe wat hierdie Fariseërs bring nie. Hy sê ek het gekom om sondaars na die koninkryk toe te nooi, nie mense wat dink dat hulle alreeds goed genoeg is nie. Hy't gekom vir vir ouens, ek weet nou nie vir julle maar vir ouens soos ek. Hy het gekom en gesê kom soos jy is dat ek jou kan ontmoet. Jy weet die ouens wat veroordeel is, het hy voorgekom. Ons dink aan die vrou wat wat uitgevang is in Owerspel, hy het verraar gekom. Dan dink ons aan die moordenaar aan die kruis en ons dink dis verby, dis nie as jy verby vir daai ou. Hy hang aan die kruis, hy gaan binne oomblikke sy laaste asem uitblaas. Jesus sê vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Die melaatses is ouens aan wie jy nie vat nie want as jy aan 'n melaatse vat is jy melaats hy het aan die melaatses geraak hy het saam met hulle tyd gespandeer die die, die fariseërs het het hartaanvalle gekry want dan sien hulle hy vat aan 'n melaatse dan dink hulle in hulle kop hy's wegwerplik hy sê ek is by die melaatses ons weet nou van die tollenaars mense wat op gespoeg word Laakunte Sondags, hy tyd met hulle gespandeer. Hy het met volke gespandeer, tyd gespandeer wat Israel afgeskryf het. Wat hy wat Israel sê, hulle bly aan die ander kant van hierdie rivier. Ons gaan nie met hulle meng nie, dan klim hy tussen sy skei, dan gaan hy tussen daai mense in en hy spandeer tyd saam met hulle en hy vat tot aan duiwelbesetenis. Hy was by siekes geweest, hy het stil gestaan by siekes. Hy het stil gestaan by gebroke mense, ouens wat stikend is. Jesus is die vriend van die sondaar. Jesus kom en hy praat in Matteus 11. Hy sê want Johannes het nie wyn gedrink nie en hy het dikwels gevas. Toe het hulle gesê hy is van die duiwel besete. Hy sê ek, die seun van die mens, vier fees en drink wyn. Dis nie 'n plek vir almien hierie nie. En julle sê hy pra, hy's 'n fraat en hy's 'n dronkklap, 'n vriend van die liderlikste sondaars. Hoor nou wat sê hy. Ja, die toets vir hierdie wysheid is die resultaat wat dit voortbring. Ek hierdie hierdie skryf het my kop laat werk en ek het hom probeer lees en en ek kon nie lekker verstaan wat hy wat wat hy van praat hierson nie. Hy sê Want Johannes het nie wyn gedrink nie en hy dikwels gevas en nie, hy het gesê hy is van die duiwel beset en ek die seun van die mens vier fees en drink wyn en julle sê hy's 'n vraat en 'n dronklap 'n vriend van die liderlikse sondaars. En hoor wou verduidelikheid wat hy doen. Hy sê ja die toets vir die wysheid is die resultaat wat dit voortbring. Jesus het tussen mense beweeg. Hy sê dit mense op hulle vlak ontmoet en die resultaat daarvan was nuwe lewende Jy sien nou, iewers moet ons daai koneksie met mense weer in ons koppe regkry want ons het nie altyd lekker die prentjie van hoe gaan ons met mense connect sodat hulle lewens kan verander nie. Nou moet ek vir jou goggel -go reghelp. As jy religious na mense toe gaan, as jy religious na mense toe wil connect, as jy godsdienstig wil wees en hoogdrawend wil wees en heilig wil klink, gaan mense nie die Here wil volg nie. Amen. En nou moet ek ook sê as jy so saamloop dat mense nie die vrug van genade in jou lewe kan raak sien nie, sal hulle ook nie die Here wil dien nie. Baie van ons het nie die vermoë om raak te sien dat God wil hê dat moet 'n vrug en van genade in ons lewens wees, dat mense die genade ding by ons kan smaak, kan sien daar's iets besig om in ons lewens. Jy hoef nie volmaak te wees nie. Jy moet in 'n proses, jy moet in 'n groei, jy's in 'n journey van genade. Mense moet dit begin raak sien. Die vraag wat ek jou wil vra vir môre is, maak jou vriendskappe jou vryer of bind dit jou vas? Ons moet kyk na ons vriendskappe. Soms moet 'n ou oor 'n vriendskappe kol maak as jy nie oor daai persoon sleg is nie, maar oor jouself nie die vermoë het om te onderskei waar jy in jou journey is en wat jy kan regkry en wat jy nie kan regkry nie. En as ek en jy 'n vriend van die Sonderes is, is daar tyd dat dit vrug in ons lewens sal inbring. Amen meibat ek probeer gemeentes motiveer hierdie week kon ek ek weer 'n geleentheid gehad om mense te motiveer en dit is vir my vreemd hoe baie kerke nie in hulle paradigma die gedagte het van ons moet by die sondaar uit Hulle het hierdie hierdie idee dat die sondaar moet na die kerk toe kom. Ek het by die leierskap naweek dit so verduidelik dat in die ou dae in 'n klein dorpie was daar 'n kerk in die middel van die dorp en daar was daar 'n kerkklok geweest wat gelei het en daai kerkklok het vir jou gesê kom kerk toe, sondaar kom kerk toe. Ek dink ons gaan 'n nuwe so so hoeter kry nou. Op 'n sonoggend dan blaas ons die ouens wakker. Wat sê julle daarvan? Ons ons kry dit as 'n standaard issue vir Die Graasia. Jy vat hom huis toe. Ons sal in die koerant te kom. Jy hol in jou straat af met so hoeter en skree kom kerk toe julle sondaars kom nee nee. Dit gaan nie werk nie. Weet julle wat werk? Vriendskappe werk. Want vriendskappe bring vertroue. Ek laat die ouens 'n survey doen oor hoe het mense by hulle kerk uitgekom. Ons het dit mos nou al hier gedoen en gevra hoe het jy hier gekom? Nou party 'n radio praatjie gehoor, party was by Xter en maar die meerderheid, 70% van ons mense wat hier is, is iewers deur iemand genooi. 70% van julle wat hier sit was deur iemand genooi. Hulle gaan nie anders by ons uitkom nie. As ons hier is en die ouens is baie keer in kerke tevrede en dan het hulle 500 mense of hulle 200 mense en hulle is happy wanneer dit vol Sê en sê hulle vir my, wat gaan jy maak as ek ons gaan nog meer uitreik? Ons wil nog mense bereik want al kan hy net inkom en die boodskap van genade verstaan het ons se invloed in 'n lewe gehad. Amen. Nou wil ek vir jou vra, as jy 'n vriendskap van van sonde van vriendskap met sonder sal hê, dan wil ek jou vra wanneer laas het jy intentioneel na iemand uitgereik? Met ander woorde, wanneer laas het jy sy wêreld geraak op 'n manier vir hom genoege care op 'n manier genoeg iets gedoen op 'n manier dat hy kan die liefde van God in jou lewe raaksien. Wanneer laas het jy iets gedoen vir iemand om om net die hart van iemand na hom toe te val of die hart van God na hom toe te vat en net te sê, weet jy wat, ek wil jou net seën, ek wil jou net net vir jou liefde wys. Wanneer laas was jy sommer net nice? Dae vir ons is minder nice gebore lyk like dit my. Maar wanneer laas was jy sommer net nice met iemand? Net jy net gesê, "Wê, hey, wat, hier's vir jou bord kos" of "Hier's vir jou, ek kear genoeg om na jou wêreld toe te gaan." Ons wil hê he, ons het hierdie houding baie keer as Christene kom na my wêreld. Gaan nie kom nie. Hoor jy dit? Kom ons gaan weer terug na mense toe. Kom ons raak weer mense op op grondvlak in hulle lewens sodat daar 'n verskil in hulle lewens kan kom. En om dit te doen, moet ons hulle uitnooi na die fees. Dit moet regtig daarop lyk like of dit 'n fees is. Miskien moet jy net jou gesig in kennes stel. Dat hiero vir jou goed is. Amen. Heer, wat is lekker om die Here te dien. Maak jy dit elke dag? Nee, vroujie, kyk hier, ja. Kry jy soms swaar om te verstaan? Ja. Maar en alles is ons okay want ons sit aan ons pa se tafel. En as jy daai begrippe gaan kry, dan weet jy jy kan met jou pa praat oor enige iets. Dis so swaar asat jy kry vandag, kan jy vir hom sê pa, ek is aan kry swaar. En dan kom hy en hy bedien jou en hy voed jou ja, gee vir jou kos wat jou siel sal laat lewe. Jesus het die nagmaal ontstand. Dit was die Here self wat gesê het en wat ek destyds aan julle oorgedra het net soos wat ek dit ontvang het. In die nag waarin die Here Jesus verraai is, het hy brood geneem en nadat hy God gedank het, het hy dit gebreek en vir hulle gesê dit is my liggaam. Dit is vir julle. Klem. Dit is vir julle. Gebruik dit ter herinnering aan my. So die feit dat Jesus hemel toe gevaarder dat sy gees in ons bly sê nie die fees hou op nie. Ons kan 'n manier hê in ons lewens om altyd te onthou ons is deel van die partytjie. Ons is deel van die fees. Daar wil ek vanmôre vir jou sê, hierdie ding dat nagmaal in 'n kerk gehoord of van 'n predikant behoort en aan heiliges behoort, is onwaar. Hy sê want so dikwels is wat jy dit gebruik. So ons moet dit gereeld gebruik. Ek wil julle aanmoedig om bietjie by jou huis nagmaal te gebruik. Moet dit in 'n in 'n bekertjie wees? Nee, gooi sommer vir jou 'n goeie glas drywe sap. Ek het julle uitgevon. Julle het gedog ek gaan sê wyne. <laughs> Vat 'n stuk brood. Ek het al nagmaal gehou met 'n stuk beskuit en 'n glas water. Want dit gaan oor jou hart. Want daar's nie krag daarin nie. Die krag daarin lê dat it my mind connect met die een wat vir my gesterf het. En wat sê ek is deel van die fees. Amen. Vandag moet jy word deel word van die fees want want die Here wil dit vir ons doen hy wil vir ons herinner daaraan hy sê net soos wat soos hy die wynbeker na die maaltyd geneem en gesê hierdie beker is die nuwe verbond wat verseël is deur my bloed die nuwe verbond die verbond van genade dis verseël dis dis seker sure, dis dis ononderhandelbaar Gebruik dit elke keer as jy dit daaruit drink ter herinnering aan my Want elke keer as jy hierdie brood eet en uit hierdie beker drink, verkondig jy die Here se dood totdat hy terugkom. Hiers wat gebeur. Hier's die tafel van die Here. En jy kan deel hê. As jy die broodjie neem, 'n stuk brood eet, 'n cream cracker eet. Onthou jy, sy liggaam is vir my gebreek dat ek heel kan wees. Ons vergeet dit. Ons aanvaar naderhand siekte as 'n deel van die lewe. Terwyl die Tafel van die Here sê hy wil gesond Ons aanvaar gebrokenheid. Ons aanvaar ons stukkend. Daar's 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 ek doen 22 23 jaar beraading, nee, maar daar's nog steeds dele in my lewe wat ek wat ek mee gekonfronteer word wat ek sommer net aanvaar. Dis maar deel van Dani. Dis maar nee, is nie deel van Dani nie, want Jesus het 'n volmaakte prys deur sy bloed en deur sy lyf betaal sodat ek en jy vry en heel kan wees. Amen. Maar waar hoekom kom ons daarbey uit? Deur te glo. Dis nodig dat ons sal glo. Dis nodig dat ons ons harte daarop sal insit. Dis die een plek. Ek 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 deel dit gister met 'n vriend van my. Ek sê vir hom, weet jy wat? Die tafel van die Here is 'n equalizer. Dis die een plek waar ons almal gelyk is. Maak nie saak wie jy is en wie jy is en wat jy gedoen het nie. It's amazing grace. Dit se plek van die armes, die rykes, die hoer, dieselfde raaies, die priester blik vir almal. Die tafel van die Here nooi jou vanmôre om deel te aan sy fees van genade. En ek sluit hiermee af. Daar is nik, sê saam met my niks. Daar's nik wat jou vanmôre kan keer om aan die tafel van die Here deel te nee, want sy bloed het gestort vir jou. Die prys om by die tafel te kan uitkom is betaal. Dit gaan nie oor wat jy reg kry of nie reg kry nie. Dit gaan oor wat jy glo vir môre. Die vraag vir môre is glo jy vir môre. Dat ek uitgenooi is na die fees. So eenvoudig. Ons gaan vir môre vir jou geleentheid gee. Ek wil vra dat die persone met wie ek gereël het om by die tafels dienste kom doen by die tafel sal kom staan. En dan kom jy in en hulle is net daar om jou te dien. En as jy vanmôre 'n behoefte in jou hart het en vol vra dat iemand vir jou moet bid, hulle is daar om vir jou te bid en hulle gaan niks van nie doen. Nie, hulle gaan nie vir jou omgooi en stamp of enigiets nie. Hulle gaan net vir jou bid dat die Here jou aanraak. Wat ons glo dat 'n eenvoudige gebed maak 'n verskil in lewens. Amen. So ek teach jou sommer nou oor bid ook. Moet nou nie lang stories gaan bid vir mense nie. Bid hom op die naam af en die Here doen dit. Amen. Kan julle onthou kyk het julle geleer bid tydens die fees? Wanneer met lang stories bid in die publiek nie. Kom ons wees eerlik vir môre. Hier staan hulle. Hulle is gereed om vir julle te bid en daar's die tafel van die Here en hy sê kom vir môre en terwyl ons na die tafel van die Here toe stap, gaan ons uitnodigingslied vir jou speel om deel te wees aan die tafel. Maar hierdie tafel is die tafel van die Here. Kom vorentoe, geniet en as julle wil voorgebid word, ek wil julle vra bring net die mense dan weg van die tafel of dat julle vir hulle kan bid hier dat ons kan bly loop en bly beweeg. Geniet die fees van die Here asal van julle is wat nie vorentoe kan kom nie. Ons sal iemand kry om vir julle die goedjies na julle toe te bring en ons wil hê jy, jy moet deel wees van die tafel van die Here. Amen. Kom ons bid saam. Hemelvader, baie dankie dat ons aan U tafel kan sit en deel kan hê. Dankie dat ons almal genooi is. Dankie dat die prys vir ons almal betaal is ongeag van waar ons is in ons lewens. En dankie dat ons vanmôre in U nabyheid, U vrede, U voorsiening in hierdie tafel kan beleef in Jesus naam. Amen.